Goeiedag aan julle allemaal in Basileia gemeente en allemaal van julle wat ons online dienste volg. Baie welkom by hierdie weekse uitsending. Dit is wat ons kerk doen op hierdie oomblik en ons maak die beste daarvan en ons vertrou absoluut die Here dat hy vir ons in hierdie tyd besonderlik lei deur sy Heilige Gees om te praat oor die saak van vertroue. Ek kyk sommer in hierdie tyd daai nuwe liedjie wat 'n mens skryf van een van ons Afrikaanse sangers en waar hy sommer net praat oor hoe dat 'n pa onderneem om sy kind te beskerm te midde van die huidige omstandighede waarbinne ons is. En wanneer ek so na die liedjie luister, dan sit my so 'n praktiese uitbeelding, 'n versinnebeelding van dit wat Heilige Gees ons in hierdie tyd wil sê rondom dat ons God moet vertrou, Jesus moet vertrou, Heilige Gees moet vertrou. Dit is 'n liedjie wat hy sing, Steve Hofmeyer, en julle is baie welkom om dit op YouTube te gaan kyk. Ons om net 'n praktiese, moderne uitbeelding te kry van die saak van vertroue. En so die Here van my 2 weke gelede gelei om te praat rondom vertroue uit Johannes 5, waar die Here Jesus vir daardie man by die bad van Bethesda sê, vertrou my, neem jou beddegoed op en loop, en waar Marius verlede week gepraat het oor daardie spesifieke psalm, en waar die hele psalm plus psalm 23 werklik gaan oor 'n saak van vertroue. Ek wil vandag graag verder reis met julle en nog 'n element uitlig van vertroue wat ek dink so belangrik is en wat die Heilige Gees in hierdie tyd besonderlik wil gebruik om ons te bedien. En ons tema vir vandag is met vertroue stap ek op onloopbare water. Met vertroue stap ek op onloopbare water. En hierdie tema wil vir my en vir jou sê dat vertroue my en jou in staat stel om iets te doen wat ons andersins dalk nie sou doen nie. So daar is 'n element van vertroue wat ek graag vandag op wil fokus en dit is die element van aksie. Om aksie te neem en om werklik waar in vanuit hierdie vertroue ook dinge in plek te sit om in beweging te kom. Nie net alleen prakties nie, maar ook in 'n mens se denke en die maniere en die wyse hoe dat ons oor dinge dink. Ek is baie opgewonde om vandag hierdie skrifgedeeltes met julle te deel. Uit Genesis 12 uit die lewe van Abraham en uit Matteus 14 'n stukkie gegreepie uit die lewe van die apostel Petrus. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat ons vandag op 'n besondere manier sommer net aan U die eer en die lof kan bring wat U toekom. Here, toe ek in hierdie afgelope week weer luister na hoe dat iemand gepraat en gesê het hoe dat daar soveel skade in ons land berokken is tydens daai tyd van stropery. En as ek so luister na wat ons tieners sê, dat hulle baie keer so absoluut eintlik bietjie teleurgesteld is dat volwassenes so min hoop aan hulle oordra in hierdie tyd waarin ons lewe. Here, dan wil ons vandag gryp na U toe en ons wil vir U sê, ons hoop en ons vertroue en ons volle vertroue is op U gerig. Leer ons vandag deur die Heilige Gees wat ons te doen staan ook rondom hierdie saak van vertroue. Amen. Gegroet is jy vandag in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. En welkom by vandag se aanlyn diens. Opgewonde om saam met jou vandag te luister na die woord van die Here. Ek lees vir jou 'n paar verse uit Genesis hoofstuk 12. En daar's 'n legio verhale wat 'n mens in die Bybel kon kies om te praat oor vertroue en wat die effek van vertroue is en hoe dat ons vertroue prakties kan implementeer in ons lewens. Maar ek glo dat Heilige Gees my gelei het na hierdie 2 verhale toe wat ons vandag kan gebruik. Ons sal wel in die boodskap verwys na ook ander verhale in die Bybel. Genesis 12 vanaf die eerste versie. Die Here het vir Abraham gesê, trek weg uit jou land, weg van jou familie en jou ouerhuis en gaan na die land toe wat ek jou sal aanwys. Ek sal jou die voorvader maak van 'n groot nasie. Ek sal jou seën sodat jy geëer sal wees en verander tot 'n seën sal wees. Ek sal die seën wat jou seën en die wat jou vervloek, sal ek vervloek. En jou sal al die mense op die aarde geseën word. Abraham het toe weggetrek soos die Here hom beveel het en Lot het saamgegaan.
Abraham was 75 jaar oud toen hij Haran uit weggetrek het. Hy het sy vrou Sarai, sy neef Lot en al hulle besittings, as ook allemaal wat in Haran deel van zijn gezin geword het, saamgeneem Kanaan toe. En dan lees ek vir jou gedeelte uit Matteus hoofstuk 14 vanaf die 25ste versie. Kort voor dagbreek het Jesus op die see na hulle toe aangeloop gekom. Dit is nou die disciples, hulle was op een bootjie en hulle was op die see van Galilea en Jesus was nie saam met hulle nie, hy het weggegaan om homself te onttrek en te bid en dan speel hierdie stukkie geskiedenis homself af wat aan ons baie bekend is en ek lees weer vir jou vanaf vers 25. Kort voor dagbreek het Jesus op die see na hulle toe aangeloop gekom. Toen die disciples om so op die see sien loop, was hulle verskrik en het hulle benauwd begin skree, want hulle het gedink dis 'n spook. Maar Jesus het dadelijk vir hulle gesê, toe maar, moet julle nie ontstel nie, want dit is ek. Petrus sê toe vir hom, Here, as dit regtig U is, laat my dan op die water na U toe kom. Kom dan, het Jesus gesê. Kom ons lees dit sommer net weer. Toe Petrus sê toe vir hom, Here, as dit regtig U is, laat my dan op die water na U toe kom. Kom dan, het Jesus gesê. Petrus klim toe oor die kant van die skuit en begin op die water naar Jesus te loop. Maar toe hy die hoë golwe rondom hom sien, het hy paniekerig geword en begin sink. Hy skree toe vir Jesus, Here, red my. Jesus het onmiddellik sy hand uitgesteek en het hom gegryp, nee, het hom aan die hand gevat. Jou geloof is maar bitter klein, sê hy vir hom. Waarom vertrou jy my nie? Kom dan, het Jesus gesê. Jou geloof is maar bitter klein, sê hy vir hom. Waarom vertrou jy my nie? En toe hulle in die skuit terugklim, gaan lê die wind. Daarop het die mense in die skuit om aan bid, U is werklik die seun van God, het hulle uitgeroep. Ek dink sommer net dat David Paulson, 'n baie bekende leraar rondom die Bybel, sê die volgende. Enige Bybelboek of enige Bybelstorie het 'n historiese agtergrond. Met ander woorde, dis 'n storie wat homself afspeel in die geskiedenis van die mens. En ons moet kyk na wat was daai storie wat ons kry in die Bybel. Maar dan het elke storie in die Bybel ook 'n betekenis of 'n rede oor waarom hy daar is vir ons vandag. En dan gebruik hulle hierdie woorde om te sê 'n Bybelstorie het 'n historiese agtergrond, maar dan het hy ook 'n existensiële agtergrond wat beteken, wat beteken daai storie vir my en vir jou vandag? Waarom het Heilige Gees toegelaat dat hierdie storie, hierdie baie spesifieke storie in die Bybel opgeteken is? En dan is die Bybel eintlik vol verhale en vol stories. En as ons oor die saak van vertroue praat, is dit versekerlik 'n klomp stories in die Bybel waarna toe ek en jy kan gaan kyk en kan gaan lees. Dan die interessante ding van vertroue, is dit het nie net te doen met ou verhale nie, maar die saak van vertroue het ook te doen met moderne, hedendaagse verhale en stories. En soos wat iemand in een van ons gebedsgroepe die opmerking gemaak het en gesê het, dat ek en jy moet in hierdie tyd gaan soek na positiewe verhale van vertroue. En hierdie positiewe verhale en hierdie positiewe uitkomste van hierdie verhale is daar om my en jou te bemoedig en te versterk. Ek glo met my hele hart dat daar vandag talle van ons is wat luister na hierdie boodskap wat versekerlik te doen het met Abraham se tipe verhaal. So uitdagende verhaal wat ons kry in die Ou Testament van waar God verskyn het aan Abraham en dat hy van Abraham verwag het om alles te los, sy goed te vat en te trek. Wat in grondslag lê van hierdie verhaal, is dat Abraham te midde van dit wat hy by God gehoor het, 'n keuse moes maak om te trek. En ek dink ek en jy bevind ons baie keer, wanneer dit by die saak van vertroue kom, voor 'n Rubicon, voor 'n situasie waar ons nou weet, hier en nou word daar van my verwag om 'n besluit te neem, oor wat gaan ek maak? Wat gaan ek maak met my huidige omstandighede? Wat gaan ek maak met my huidige situasie? En dit speel homself uit op baie en op vele terreine van ons lewens. En dan natuurlik het ek en jy ook te doen met 'n Petrus verhaal. Hierdie is so interessante verhaal, want ons belewe onsself baie keer en ons vind onsself
heel dikwijls in een situatie waar ons vir die Here wil sê, Here, dis maar onstuimig hier rondom mij. Die golwe is groot en die golwe is hoog en ik weet niet wat staan mij te doen nie. En Petrus bevindt homself in hierdie situasie, in hierdie omstandighede. En dan speel hierdie verhaal van Petrus homself af, waarmee ons net zo makkelijk kan identificeren. Ik denk dat is baie verhale in die Bijbel wat ik en jij kan gebruiken. Ik denk die story van die Israëlieten, toe hulle in die land Kanaan, ach, in die land Egypte was, en hulle al voor hoeveel jaren dat was. En ik denk toe hulle voor 40 jaar in die woestijn rondgedwaal het, en hulle uiteindelijk weer voor die, Jordaanrivier te staan gekomen het, en nou moes hulle God vertrouwen. Hulle moes God vertrou toe hulle by die Rooi See aangeland het en hulle hier voor een doodloopstraat gekom het, aangrypende stukkie geschiedenis en hoe dat die Egyptenaren achter hulle aangestorm het met hulle strijdwaans en die Jode geweet het, is nou klaar met ons, dis voorbij en hoe hulle nou niks anders gehad het as om God te vertrouwen door die handelinge van Mooses. Net soos toe hulle weer aangekom het na die 40 jaar in die woestijn en hulle met hulle voete en die water ingestap het van die Jordaanrivier en hulle absoluut God niet moest vertrouwen voor die volgende stree. Ek denk, Jericho is vir ons uitmuntende story, waar hulle niks anders gehad het as om God te vertrouwen. So kan ons talle voorbeelden noem. Ek denk David en Goliath is so verhaal van vertrouwen. Maar weet julle, die interessante ding is, al verwijs ik naar David, al verwijs ik naar de Jode, al verwijs ik dalk naar Gideon, waar hij die mannen by die moes laat drink het by die water en waar hy uiteindelik net in zijn hand gehad het een fakkel en een kruik waar hulle die fakkel moes wegsteek en een trompet wat hulle moes blaas. Ek denk aan Isaac en Rebecca, waar hij net absoluut die hemelse vader moes vertrou vir hierdie vrou wat die slaaf nou vir hom gebring het by naam Rebecca. Ek denk aan Elia, toe die koningse vrou gesê het, Isabel, dat hij soms aan die sak voordat sy hom vanaan doodmaak nie, het hy niks anders gehad als om te vertrouwen nie. En hoe min, want hoe klein was sy vertrouwen nie, op dat stadium gewees nie. Ek denk die ballingen, toen in Jeremia 29, die brief gelees het, waar die profeet vir hulle geskryf het, wat die Here gesê het, ek weet wat ek vir hulle beplan, sê die Here. Ek gaan later weer terug verwys na Jeremia hoofstuk 29. Josafat, wat die sangers vooraan die weermacht gesit het, toe hulle bedreig was, en geweet dat hulle moes sing en hulle moes lofliedere sing tot eer van die Here teenoor hierdie machtige aanslag teenoor hulle en hy net God gehad het om te vertrouwen. Daarom is uit hierdie verhale uit wil ek vandag sê, wanneer ons dit lees, dan lees ons die saak van vertrouwen raak. Maar ek wil jou vandag ook op een ander aspect wys van vertrouwen, wat ek denk wat absoluut deel is van hierdie verhale. En ik wil vandaag voor jou op een reis nemen, zodat ons bij hierdie aspect van vertrouwen kan uitkomen en kan zien waar het rechte gaan voor ons. Niet net oor die zaak van vertrouwen niet, maar wat is een praktische uitvloeisel daarvan? Kom ons staan voor een oomblikje stil bij een aanhaling wat ik gelezen heb en wat voor mij zo mooi was. Die aanhaling zei: "The power of trusting God is such a powerful and a fragile thing." Vertrouwen is een ongelooflijke, krachtige element in mij en in jouw leven. En wanneer ons lees van vertrouwen in die Bijbel, dan het ons een aanvoeling in ons geestdimensie van hierdie krachtige inhoud van vertrouwen, waarbij ons nou bij gaan stilstaan. Dan sê hulle, trusting God can bring us through absolutely anything in life. Kom, ek lees het veel weer. Trusting God can bring us through absolutely anything in God. Ek dink baie keer, dit is wat twee mense in dieselfde omstandighede onderskei van mekaar. As jy werkelijk waar hierdie vertrouwen in God het, bekrachtig dit jou. En ek gaan nou vir jou verduidelik hoe dit werk. En dit kan ons deur enige situasie in hierdie lewe bring. Daarom is vertrouwen so absolute noodzakelijkheid in my en jou leven. Kom, ek lees vir jou sommer een definitie van vertrouwen wat ek raak gelees het. En dan gaan ons het van toepassing maak ook op my en jou verhouding met ons hemelse Vader. En ek haal het vir jou aan en ek lees het vir jou voor. What is trust? Trust is a reliance
or a reliance or a resting of the mind on the integrity, the veracity, the justice, the friendship, or any other sound principle of another person / God. Vertrouwen betekent dus dat ek en jy met ons hele leven op die integriteit, die krachtigheid, die rechtvaardigheid, die karaktereigenskappe van God opreken. Daarom is het zo belangrijk dat wanneer die Bijbel sê dat ons vertrouwen in God moet plaas, dan wil ik graag voor jou een versie lees in Numeri hoofdstuk 23, die 19e versie. Want ons vertrouwen en wanneer die Bijbel voor ons hierdie verhalen opdis en vir ons gee, waar we vertrouwen gaan en dat hierdie mensen allemaal vertrouwen gehad het in God, dan berust het op hier die absolute waarheid in termen van God, wat ons kry in Numeri 23 vers 19. En kom ek lees het vir jou in die Nuwe Lewende Vertaling. God is niet een mens dat hy sal lieg nie. Hy is niet een mens dat excuus sal sê nie. Het al ooit iets gesê wat hy nie gedoen het nie? Het al ooit iets beloof wat hy nie nagekom het? Hoe het in 100% te doen met die karaktereigenskappe van God en die integriteit van God en dat God homself openbaar in hierdie verhale dat hy een waarmaker is van sy woord. Onthou, hy maak dit waar soos wat hy wil. Nie soos wat ek en jy baie keer wil nie, maar soos wat hy wil. Denk maar net aan die story van Jericho. Denk maar net aan die story van Gideon. Denk maar net aan die story en die groot omvang van die story van tussen Goliath en David. Dan besef een mens dat God lieg nie. God is een waarmaker van sy woord. En wanneer ons op hom het vertrouw, dan gaan het oor die inherente integriteit van God en dat ons met alles in ons levens op hom kan staat maak. Weet jy, ek wil vandag vir jou sê, dat vertrouwen in God, dalk met een familielid of dalk iemand baie nabij en jou wat baie ernstig ziek is, het nie net te doen met die persoon sy genesing, maar het ook te doen met Godse integriteit, dat indien daar die persoon sou sterf, sal hulle nooit in die graf bly nie, volgens Psalm 16. Hulle sal nooit in die dood bly nie, aan die hand van Jesus' woorde, deur die Johannes apostel, toe hy gepraat het met Martha en Maria, toe sê hy, julle broer sal nie vandag sterf, toe sê hulle, ja Here, toe sê hy, nee, julle moet verstaan, dat hulle wat in my glo, sal nooit sterwe nie, maar sal lewe tot in alle ewigheid. Dit het alles, maar met vertrouwen te doen. So God is werklik die persoon, op wie en ek en jy kan vertrouwen. Hoe werk vertrouwen? Vertrouwen het te doen met die geeste mensen in mijn leven. Vertrouwen het te doen met dat wanneer ik God vertrouw, dan bedien Heilige Geest mij en mijn geeste mensen met die eigenschappen en kwaliteiten van God. En dit beïnvloedt weer die manier hoe ik denk over een situatie. Dit beïnvloedt weer die manier hoe ik praat over een situatie. Dit beïnvloedt weer die manier waarop ik zekere besluiten neem rakende een situatie. Ek denk maar net aan daardie video wat ek gesien het oor daardie lied van waar een pa sê hy sy kind sal beskerm wat Steve Hofmeyer sing. En in daardie lied wanneer hy in die agtergrond hierdie slegte situasie in ons land so by ons laat verby flits, dan weet ek net dat wanneer ek God vertrouw vir een situasie, dan beïnvloed dit my gees, dit beïnvloed weer die manier en die wijze waarop ek denk oor een situasie, waarover ek praat oor een situasie, en het beïnvloed 100% die woorden wat ik uitspreek oor so'n situasie. En dit bekrachtig mij op so'n manier om te zeggen: ik ga nooit op een hoopie sit, of ik ga opstaan en ik ga doen wat Jeremia 29 vir my sê, waarna ik so'n bietjie later na sal verwijs. Ek krijg so'n mooi prentjie van vertrouwen in Jeremia hoofstuk 17 en ik wil het vandaag graag vir jou lees. Jeremia 17 vers 5. Ek dink party van ons het dit al gelees, maar het is so lekker om het vandag net weer te lees binnen hierdie context. Jeremia 17 vers 5 kry ons hierdie mooi beeld van vertrouwen. Die Here sê, daar is een vloek op die wat hulle vertrouwen stel in gewone mense. Hulle vertrouwen is nie op die Here. En dan sê hy, dan gee hy nou een beeld om hulle te beskrywe. Hy sê, as jy nie op die Here vertrouw nie,
is ek en jy soos bossies in die woestijn, met geen vooruitzicht vir die toekomst nie. Hulle sal woon in een verskroeide woestijn op soutvlaktes waar niemand kan leef. Die Heere sê, as ek en jy nie op hom vertrou nie, broer en sister, dan is ons as een plankje in die woestijn, ons verdor en ons vergaan, ons lyk skoon verlep. Ons sal nie die regte woorde kan spreek nie. Ons sal nie die regte gedagtes kan dink nie, want ons gees is nie gevoed vanuit hier die absolute kragtige bron en persoon van ons hemelse Vader. Dit is wat met ons gebeur. Dan sê hy, maar gelukkig, geseend is hulle wat op die Here vertrou en wat hulle verwagting in hom stel. Dan gee hy weer een beeld. Hulle is soos bome wat langs een rivier staan. Hulle wortels reik diep tot by die water. Hitte bedreig hulle nie, hulle blare breek groen. Lang maande van droogte pla hulle ook nie. Hulle hou ook nie op om vrugte te dra nie. As ek na hierdie beeld kyk, wat een mens kry hier in Jeremia 17, dan sien ons precies hoe werk vertroue en hoe werk die feit wanneer ons nie vertrou nie. Vertroue is soos 'n krag wat hierdie water voed hierdie plant wat daar staan langs die rivier. En daar die plant wat daar staan, die Bybel sê, hitte bedreig hulle nie, hulle blare bly groen, lang maande van droogte pla hulle nie, en hulle hou ook nie op om vrugte te dra nie. So wanneer ek en jy in so 'n situasie beland soos wat Abraham was, of soos wat ons kry vir Petrus, en ons vertrou die Here, dan is dit soos 'n stroom, dan is vertroue soos 'n stroom van krag wat in ons lewens invloei. En bewyse van hierdie beeld het dit 'n absolute lewegewende eienskap in my en jou lewe. En gaan ons nie tot niet nie, en lyk ons nie verlep nie, en is ons nie verslaan deur die omstandighede nie, is ons nie negatief deur die omstandighede nie, is ons nie hopeloos deur die omstandighede nie, want hierdie bron vanuit God voed ons gees, en dit lei weer tot ons denke, oor hoe ons dink, hoe ons praat, hoe ons besluit, en watter beeld ek projekteer aan mense rondom my elke dag. Kan ek vandag vir my en vir jou as volwasse mense sê, ons het die verantwoordelikheid om absoluut hierdie vertroue en hoop aan hierdie nuwe generasie wat nou onder ons groot word oor te dra. Ons is nie daar om hulle hoop te steel nie. Ons is nie daar om vir hulle te leer dat daar geen hoop meer in 'n situasie is nie. Ons is nie daar om vir hulle te leer dat God, ons kan nie op hom vertrou nie. Ons kyk na 'n dooie, swart toekomst. Daar is net niks meer vir ons oor nie. Broer en suster, dis nie ons verantwoordelikheid nie. Wanneer ons as kinders van die Here wat al lank al 'n pad saam met die Here stap, kan terugkyk op ons lewens, as ons hierdie Bybelverhale lees, en dan weet ons dat ons het 'n verantwoordelikheid om hierdie vertroue en hierdie hoop en hierdie geloof aan die volgende generasie oor te dra. Ons is nie daar om hulle te bedien met 'n stuk hopeloosheid en 'n stuk wantroue nie. Ons is nie daar om 'n verlepte woestynplant beeld aan hulle oor te dra nie, maar ons is daar om hierdie beeld aan hulle oor te dra wat ons kry in Jeremia 17 vanaf die 17de versie. Hulle is soos bome wat langs 'n rivier staan. Pragtige beeld wat vir ons baie mooi beskrywe wat is die effek van vertroue in 'n mens se lewe. Nou natuurlik is baie van ons in 'n Abraham situasie en ek dink dat die Here vandag vir jou wil sê in jou Abraham situasie of in jou Petrus situasie dat weet jy wat, jy moet op my vertrou. En ek wil vandag sommer net vir jou 'n paar dinge noem. Wat is die effek van vertroue in my en jou lewe? En dit beskerm ons van 4 basiese mens emosionele goed wat ons kan beleef wanneer ons nie vertrou nie. En kom, ek noem dit vir jou. En uit hierdie verhaal van Abraham en Petrus kom hierdie dinge so duidelik en helder na vore in ons lewens. En dit is dat vertroue beskerm ons teen angstigheid en gee vir ons vrede. Dis wat vertroue doen. Die oomblik toe Abraham en Petrus, die oomblik wanneer ek en jy in hierdie lewe met ons omstandighede en ons situasies, en jy kan vandag opnoem soos wat jy graag wil,
Maar als ons rondom ons kyk, dan besef een mens dat COVID is op hierdie stadium een absolute werkelijkheid in baie mense se lewe. Baie mense word siek, baie mense kry swaar, baie mense sterf as gevolg van hierdie virus. Ons bevind onszelf in een situasie waar ons die eerste keer in ons levens besef dat so'n virus wat net vry hardloop oor die wereld is amper of bykans onbeheerbaar. En al wat ons kan doen is om hom net te hanteer wanneer hy reeds verskyn het. En dan bevind ons ons in een situasie, ek dink maar net wat in Canada gebeur het, en wat in Europa gebeur het, en wat op ander plekke in die wereld gebeur, en wat in ons eie land gebeur het, stropery. Stropery. Dit kan een land oneindig skade berokken, en dit kan een land so seer maak, dat het vir mense jare kan vat, en selfs vir party mense kan hulle nooit uit die situasie uit weer opstaan nie. Hulle kan alleenlik op God vertrou, te midden van die krisis wat in hulle levens gebeur het, of die effect of die gevolg van so'n stropery. Ek praat nou reg met Gerry, die jeugpastoor wat een paar jaar gelede by ons in die gemeente was, en hy vertel iets vir my wat het in hulle dorp in Newcastle gebeur in KwaZulu-Natal. Dan kan die mens net jou hande saamslaan, en as Gerry net vir die mens vertel, wat is die absolute effect van die stropery op hulle gemeenskap, dan kan die mens net huil daaroor in die mense lewe. Maar, vertrouwe, om op God te vertrouwen, bedien ons met vrede en dit genees ons van angstigheid. Daar is soveel mense met soveel angst. As die Here sê, vertrouw my, wanneer hy vir Abraham sê, vertrouw my, wanneer hy in die Abraham verhaal, toe hy nou my kind beloof het, want Abraham het nie sy nageslag, en die Here sê, sy nageslag sal wees soos die sand van die see, en hy het en dan sê die Here, vertrouw my, moet nie angstig raak nie Sarah, moet nie angstig raak nie Abraham, moet nie hulle eie planne gaan staan en beraam nie, vertrouw my, en hulle twee het hulle eie planne gaan staan en beraam, en die Here sê, vertrouw my, en ek dink uit angstigheid uit, sal ek en jy baie keer in ons levens, baie vinnig en baie gauw besluit neem, eerder as om rustig terug te sit en te wacht op die beloftes van God, wat hy sal waarmaak in ons levens, en dat ons daar vandaan goeie besluite sal neem. Die tweede ding is, dat om te vertrouw, bedien ons met kalmte in plaas van vrees. Soveel mense lewe met vrees. Ons lewe met vrees oor die toekoms. Ons lewe met vrees oor ons loopbane. Ons lewe met vrees oor ons werksomstandighede. Ons lewe partykeer in vrees oor wat gaan van ons kinders word. Ons lewe in vrees in terme van wat is die toekoms van ons land? Wat is die toekoms van jou beleggings? Wat is die toekoms van jou spaarplan? Wat is die toekoms van besighede? Gaan goed genationaliseer word, of gaan hulle nie? Kan ek in vrede see toe ry, of lewe ek met vrees in my hart? So wanneer ek vertrouw, dan bedien Heilige Gees my met vrede, en hy bedien my met kalmte. En dit bepaal hoe ek dink, en hoe ek optree, en hoe ek besluit. Ons gaan nou daarna toe terugkom. Wanneer ek vertrouw, dan bedien Heilige Gees my met een koers vastheid in my leven. En ek is nie soos een bootjie op die see, wat dier elke gedachte wat voorbij my beweeg, ronddobber nie. Nee, daar is nie twyfel in my hart nie. Wanneer Heilige Gees my bedien vanuit hierdie vertrouwe, dan wil die Here vir Abraham sê, ek het een plan met jou, en jy is op koers, en ek gaan by die plan uitkom. En dit het vir Abraham in sy leven 20, 25 jaar gevat, voordat hy uitgekom het by die plek wat God aan hom beloof het, lank al terug. En daarom beteken koersvastheid, dat ek is op koers en ek bly op koers, en ek wys nie daarvan af nie, en ek vertrouw die Here vir die uitkomste daarvan. Dit neem twyfel uit my lewe uit weg. Ek dink die Jode in ballingskap in Jeremia 29, toe hulle gesit het in die stad Babel, het soveel twyfel in hulle harte belewe oor wat staan ons te doen en wat moet ons maak. En dan kom hier die prachtige woord van die Here na hulle toe in Jeremia 29 en sê, bou huise, trou, hê kinders, neem deel aan die welwese van die stad Babel. Want as julle deel neem aan die welwese, as julle klomp energie insit, en julle doen hier die gewone dinge in die stad Babel, sal hulle die stad Babel bevoordeel en het sal julle bevoordeel. Moet nie twyfel nie Israel, wat ek vir julle beplan, sê die Here, is die goeie en nie die slegte nie.
En die Jode was bediend en hulle sê, ek gaan vertrouwen op die Here. En weet je wat? Ek gaan huis koop en verkoop. Ek gaan kinders hê. Ek gaan in die huwelik tree. Ek gaan my bydrae lewer tot die ekonomie van die stad Babel. Ek gaan het doen. Selfs al beteken dit dat hierdie woord van die Here sal eers verder vorentoe waar word. Ek gaan nie twyfel nie en ek gaan doen wat die Here van my vra om te doen. Ek dink dit is 'n kragtige woord in termen van mij en jou vandaag in die situatie en omstandighede waarin ons ons bevind. Ons kan nie, broer en sister, jong mense, net gaan terugsit en sê, ek laat nou maar Gods water door Gods akker loop, want in elk geval, wat gaan van ons word? Nee, ons kan nie. En daarom wil ek jou vandaag aanmoedig en jou vandaag bemoedig, om die doodgewone elke dagse ding nog steeds in jou leven te doen, want dit is wat vertrouwen doen. Dit bedien ons met vrede, dit bedien ons met kalmte, dit bedien ons met koersvastheid. Dit bedien ons met een toekomst, ook in ons land, al voel het vir ons partij daar, dat goeders is aan die brand. En dan een vierde ding wat vertrouwen doen, dit bou geloof en hoop in ons levens. En dit staan teenoor ongeloof. Maar, en ek wil nou graag hierby uitkom vandag, is om te sê, dat vertrouwen het ook een baie actieve been. En hierdie actieve been van vertrouwen beteken dat ek en jy ook iets gaan doen. In elkeen van hierdie verhale in die Bybel kom hierdie doen-aksie baie sterk na vore. Sê, Here, ek vertrou u, wat staan my te doen? Abraham, pak op en trek. Abraham, vertrou my vir 'n nageslag. Abraham, vertrou my vir die land waarin ek jou naartoe sal lei. Gideon, vertrou my vir 'n oorwinning oor die Amalekiete. Maar wat jylle moet doen, is om die mense te gaan verminder na 3 groepjes van 100 mannen met een fakkel en een kruik en een trompet. En weet jullie wat? Stap om die stad Jericho. Jullie moet my vertrouwen. Jullie het nie net daar gesit en tent opgeslaan. En stap jullie elke dag om die stad. En die 7e dag moet jullie 7 keer om die stad lopen. En dan moet jullie skree, dan moet jullie sing, dan moet jullie die bassine blaas en toetuimel die mure in mekaar. David en Goliat. Ek vertrouw, dat hele verhaal van David en Goliat is een verhaal van vertrouwen. Maar, dit is ook een verhaal wat David gestap het, uitgestap het, 5 klippies opgetel het, 'n klippie in sy slingervel gesit het, dit geswaai het en het gegooi na hierdie reus van 'n man Goliat. Daar was ook een aksie by betrokke. Ek kan enigeen van hierdie verhale in die Bybel vat en vir jou demonstratief sê, wat beteken dit het oorgegaan tot 'n daad, tot 'n aksie. En ek wil vandag sê, waar jy dalk 'n Abraham verhaal het, waar jy dalk 'n Petrus verhaal het, ek gaan nou 'n bietjie by Petrus stilstaan, is die belangrike, is dat nie een van hulle se vertroue het daar geëindig nie. Dit het oorgegaan na 'n keuse en 'n besluit op grond van hulle vertroue in die Here, en dit het oorgegaan tot aksie. Het sy 'n denkpatroon wat moet verander? Het sy 'n praktiese daad? Het sy 'n nuwe besluit wat jy moet neem, gegrond op die feit dat jy God vertrou, en dat jou vertroue op God gerig is? En kom ons kyk dan na hierdie storie van Petrus in die bootjie. Ek dink daaruit leer ons 4 baie belangrike waarhede, en hierdie 4 belangrike waarhede kry ons in elkeen van hierdie verhale terug, wat die mense in die Bybel kry. En dink daaruit wil God, vanuit hierdie verhale en vanuit mense se verhale, wil die Here vir my en vir jou kom bedien vandag, wat ontsettend belangrik is en wat ons moet hoor. Die eerste ding is, dat God kom maak homself bekend aan Abraham. Jesus kom maak homself bekend aan die disippels in die bootjie, en hy kom sê vir hulle, dit is ek. En God kom in die Bybel, en hy sê, dit is ek. Hy kom na Abraham toe, hy kom na Isaac toe, hy kom na Jacob toe, en hy sê, hy kom na Moses toe, en hy sê, ek is wie ek is. Ek is die God van Abraham, Isaac en Jacob. Ek is. En daarom kom maak God homself bekend, hy kom maak sy eienskappe bekend, hy maak homself aan my en jou bekend, hy kom sê vir ons wie sy in hierdie verhale en stories in die Bybel, en daarom kan ons hom vertrou. Hy kom maak homself bekend. Toe die disippels so in vrees lewe en bang is, toe sê Jesus, dit is ek. Julle hoef nie bang te wees nie. En daarom, Godse bekendmaking uit hierdie story is die eerste belangrike ding wat ons vandag moet weet. En daarom, broer en sister, kom maak God en Jesus en Heilige Gees homself aan ons bekend deur hierdie Bybelverhale. En daarom is ek en jy in 'n trek story is, of in 'n ek moet op die water loop story is, of ek het 'n moeilike besluit om te neem, of ek het 'n ingewikkelde besluit om te neem, gaan na die Bybel toe, gaan sien wie God is en vertrou hom. Vertrou hom. En daarom moes Abraham God vertrou.
En Petrus moest Jezus vertrouwen. Die tweede belangrijke ding is van Petrus, ons moet hem opzoeken. En ik het nou al reeds beginnen met die tweede stap aan jou bekend te maken. God maakt hem zelf bekend en dan die tweede ding is, jij moet hem gaan opzoeken. Jij moet naar God toe gaan. Jij moet zeggen, Jezus, als het I is en ik hoor het is I, dan reik ik nou uit naar I toe en ik vraag voor I, als het I is, laat mij op die water naar I toe lopen. Dit was Petrus' reactie. En die belangrijke ding is dat ik en jij, en God loves it when we trust Him. God liefde het wanneer ik en jij om vertrouw. Wanneer ik en jij ons hoop op hom focus. En dit zit om, als het ware, als ik het menselijkerwijs kan zeggen, in beweging. En daarom moet ek en jy nie net alleen weet nie, maar ons moet ook uitreik. Ons moet naar God te sê, ons moet naar hom te gaan. En waar is een beter plek en een beter manier is dier die woord en dier gebed, is om te gaan en vir hom te sê, ek hoor Jezus dat het U is. Ek reik nou uit naar U toe en ek sê, as het U is, dat ek nou naar U toe kom. En dan die derde belangrijke ding, Jezus sê, kom. Jezus sê vir daardie man in Johannes 5, tel jou bed op. Jy moet my nou vertrouwen. Die Jezus sê vir Petrus, kom, in elke een van hierdie stories is daar nou een vierde element. Ons moet nie alleen die woord van die Jezus aanvaar en dit woord in ons eie maak nie, maar dan stap jy uit in geloof. En dit is een verskriklike belangrike ding. Die hele boodskap van vandaag kan ek opsom met hierdie woordje om te sê, vertrouwen lei tot de uitstap in geloof. Of dit is in jouw leven emotioneel, of dit is in een verhouding, of het is een praktische besluit wat je moet nemen. Maar als jij weet dat is Hij en je weet dat is God en je reik uit naar hom toe en je hoor wat Hij veel zegt, zoals wat Hij van Petrus zegt, kom, kom, al woorde wat Jezus zegt, kom naar mij toe, dan zegt Hij stap uit in geloof. En dit is wat die Jode moest doen in Jeremia 29. Hulle moest in geloof uitstap en deelneem aan die bijvoorbeeld die economie in die stad Babel. Dit is wat die Jode moest doen met die inname van die stad Jericho. Dit is wat hulle moest doen toe hulle by die rivier aangekom het, by die Jordaanrivier na 40 jaar in die woestijn. Sit julle voete in die water, sê die Here, en begin stap. Dit is wat ek en jy moet doen. Ons moet ons hand aan die ploeg slaan. Vertrouwen het nie te doen met net ek sit en ek doen niks nie. Vertrouwen het te doen met ek doen wat die Heere vir my sê, ek moet doen, en ek vertrouw hom vir die uitkomste daarvan. Daarom, broer en sister, het vertrouwen een element in van actie. Vertrouwen het een element in van, ek doen dit nou, ek neem nou die besluit, ek gee nou die tree. En daarom is ons definitie van in die begin om te sê, trust in God can bring us through absolutely anything in life. Want vertrouwen leidt tot actie. Vertrouwen leidt tot beweging. En dit is een belangrijke element van vertrouwen, wat ons niet moet miskijken. En daarom in ons eigen land, in ons eigen situatie, zal vertrouwen in God leiden tot bijvoorbeeld dat jij nog steeds in hierdie land jouw investering zal doen. Dat je nog steeds in hierdie land jouw huis zal kopen. Dat je nog steeds in hierdie land, in hierdie situatie, jouw kinders zal grootmaken. En dat je nog steeds in hierdie land en in hierdie situatie nog steeds zal trouwen. En dat je nog steeds zal kinders hê. En dat je steeds zal bijdragen tot die welwezen van je stad en tot die welwezen van hierdie land. Dat je in hierdie land nog steeds zal gaan studeren. Dat je nog steeds jezelf verder zal bekwamen. En dat je nog steeds te midden van hierdie omstandigheden en situatie jouw bijdrage zal leveren en zal doen wat jij moet doen. Dat je in het midden van een situatie waar ons betekent, denk aan ons kinderhuise, dat jy nog steeds een bijdrage sal lever, sending, dat jy nog steeds een bijdrage sal lever, in gebed, dat jy nog steeds een bijdrage sal lever, dat jy nog steeds een hand van hulp sal uitsteek naar mensen toe, en nie sal sê, maar die situatie is moedeloos, ek weet nie wat ek kan doen, of wat een verskil ek sal maak, nie, vertrouwen leidt tot actie, en daarom is daar die actie betekent een tree, een tree wat jy moet gee, morgen dalk een tweede ene, volgende maand dalk een derde ene, die maand dalk een vierde ene, want Abraham leert het voor ons. Abraham leert voor ons dat vertrouwen oor een lang periode in ons levens ongelooflijk vrug kan dragen. Petrus leert voor ons dat vertrouwen momenteel in een situatie wat skielik nou hier is, uiterst belangrijk is.
uiterst belangrijk is. Ek met die Here nou vertrouw van nauwe uitkomst. Dis Petrus. Abraham sê, ek met die Here vertrouw en hierdie vertrouwen is deel van zijn hele ganse leven voor en toe. En hij wordt als een model gebruikt om vir my en vir jou te sê, dat vertrouwen en die actie en die dade wat daarmee gepaard gaan, is uitvloeisel van ons hele leven. En Petrus wil vir my en vir jou kom sê, dat vertrouwen het ook momenteel te doen met die situatie waarin ek nou is en ek moet nou een besluit neem. Maar vertrouwen speel oor al die aspekte een groot rol in my en jou leven. So ek wil jou vandag aanmoedig. Als jij een trekstory is, soos Abraham, dis jouw story, jouw verhaal, sit hem daar aan. Als jij in een, ek moet op die waterloop story is, soos wat Petrus is, en jy weet het vraag baie van jou in die hierdie omstandighede, stap uit in geloof, stap uit in geloof. Jy wonder dalk al lang al, of moet jy dit doen? Stap uit in geloof. Ek denk toe die Jode begin stap het, om die stap hierdie goed, hulle gedink, joh, wat moet ons maak? Sit jou een voet voor die ander en begin loop. Doen dit. Wat jy in jou hart gloe, jy moet doen, en vertrouw die Here. Vertrouwen is een kracht, wat in ons levens inwerk, wat in ons geeste mense, die Heilige Geest inwerk, wat absoluut bepalend inwerk, over hoe ik denk, wat ik besluit, wat ik sê, wat ik praat, hoe ik handel en hoe ik gaan optree. Uiterst bepalend, en dit bepaal mijn gedrag, ook voor en toe in mijn leven. Mag die Here vir jou rijkelijk zien. Mag jy werkelijk in hierdie tijd ervaar, dat vertrouwen jou by die punt bring, wat ons thema vandaag sê, met vertrouwen stap ik op onloopbare water. Partij van ons weet ons niet hoe gaan ons dit doen nie. Petrus het nie een idee gehad hoe dit gaan wees en wat hy gaan doen nie. En dan die oomblik, toe Petrus naar die golven om hem kyk en hy voel hy sink net, toe is Jesus hand daar. En hy veroordeel hom nie, hy jaag hom nie weg nie, hy kanselleer nie sy roeping as 'n disipel nie, of as 'n apostel nie, glad nie. Hy sê vir hom, "Sjoe man, jou geloof is bietjie klein hoor, in hierdie omstandighede. Jy moet my vertrou. Jy moet my vertrou." En partykeer sal ek en jy daar beland in daai situasie en daai omstandighede. Mag die Here vir jou ryklik seën en mag jy weet dat vertroue lei tot stap uit in geloof. Groet jou vandag in die naam van ons Here Jesus Christus. Bid vir jou toe dat jy werklik waar in jou lewe met jou Abraham story of met jou Petrus story werklik sal ervaar hoe dat Heilige Gees jou bekrachtig met en vanuit jou vertrouwen. Stap uit, ek denk dis die boodskap vandag, wat die Here vir my en vir jou het. Net so kan ons in Wasselaya gemeente die Here vertrouwen in hierdie tyd, vir dat hy ons kerk en ons gemeente in stand hou, ook te midde van hierdie inperkingstyd, en dat ons dit elke week, elke maand, elke dag kan beleef en ervaar, hoe dat die Here ook ons as gemeente in stand hou in hierdie tyd. En dankie dat jou tree wat jy gee in geloof ook in hierdie gemeente bydra tot dit wat God ook doen in die tyd in ons gemeente. Mag jy werklik waar die Here se genade en sy liefde en sy teenwoordigheid ervaar en beleef. Amen.